dink is nodig dat mense die woord van God hoor en dat ons werklik waar by sy lewe uitkom. Nou ek gaan vanmorgen praat oor lewe. Nou ek gaan nie tekstvers lees, ek gaan agterse voor preek. Ek gaan eers preek en dan gaan ek afsluit met die tekstvers. Dit reg. En dan gaan die tekstvers gaan die hele preek opsom. Hierdie week ek wil eers 'n storie vertel. Het ek iemand gesien wat in hierdie gemeente was, wat aanbeweeg het na ander gemeente toe. En die persoon kom sien my om te vertel dat hy, dis hy, vir die tweede maal, die eerste maal was ek betrokke, en die tweede maal was ek nou nie betrokke nie, maar vir die tweede maal het hy selfmoord probeer pleeg. En wat hy toe vir my sê is, hy is nie seker of hy dit gedoen het, of hy dit as eers gedoen het, of hy het ongeluk gedoen het. Dit het my toe wat dink oor die sin van die lewe. En ek wil vanmôre, ek het begin om vir jou te vra oor wat maak jou gelukkig? En baie van julle het geestelike antwoorde gegee aan mekaar. Jy weet, wat maak jou gelukkig? Ja, nee, die Here maak my gelukkig. Ja, wat ja. Maar as een mens kyk na die sin van hierdie lewe, dan sê hulle daarso, Maslow, ken julle, jy ken seker van Maslow, nee, julle het seker Maslow geswaard in die sielkunde, dit sê die sielkundige teorie van. Nou Maslow sê, dat die hoogste behoefte, vorm wat die menslike behoefte wil hee, is om jouself te bevredig. Met ander woorde, wat hulle daardie sê is, dat enige iets wat jy aanpak, enige iets wat jy wil hee, dat het sal wees, so dat jy gelukkig sal wees. En vanmorgen wil ek vir jou vraag, ek het begin te sê, wat maak jy gelukkig, maar vanmorgen wil ek vir jou vraag, waarby is jy ingeskakel, waar jy lewe uitput? Jy weet, Tobias sê, vertel vir my, so ek terug ook hierdie vraag op Facebook gesê, maar hierdie veel commentaar maar op Skype, ne? En hy sê toe daar so dat van die mense vir hom gesê, dat lewe is om een kaart te heen, hierdie kaart te heen. Lewe is om aan hierdie sport deel te neem. Lewe is om hierdie huis te heen. Lewe is om, jy weet, hierdie akademiese prestatie te kry. En so hoor ons, en dat selfs vandag in die media word het so duidelijk gesê, om gelukkig te wees, om suksesvol te wees, om lewe te heen, moet jy hierdie raad volg. En dan noem hulle vir jou hierdie 5-punt plan of 10-punt plan of jy weet, vul hierdie vraaglys hierin om te kyk of jy gelukkig is en dan meen jy sê dit met 10 en maal jy met 100 en dan deel jy weer die 50 en dan wys jy vir jou of jy gelukkig is. Het jou even na jou gevolg? Nee. En dan sê hulle, Jesus, jy maak het net. Of nee, gaan betaal maar 1500 rand vir sielkundige. Julle geweet, dis wat dit nou die sak kost. Want ons wil hierdie mense kom sien, ons wil so graag gelukkig wees, ons wil so graag gelukkig lyk, ons wil so graag suksesvol wees, dat ons selfs sekere dinge prys gee, sekere mense gee hulle families prys, om een sekere iets in hulle leven te bereik. Kry mense offer sekere goed op, weet julle wat? Gavin vertel vir my, julle weet, julle ken ons vir Gavin, is die Springbok 7 life coach wat my vriend is. Hy sê die eerste keer toe hy met die africhter, Paul 2, ne, gaan praat het, oor die sukses om een Springbok 7 te wees. Toe sê hy, wat hulle toe specifiek gaan praat oor balans. En hy sê toe vir Gavin, dat om een Springbok te wil wees, moet jy alles, maar alles, opoffer, om my hoogste sport te kan handhof. Jy sal moet prijs gee, om die prijs te kan wen.
wat is lewe? Wat is ons as gemeente, as ons as kerk sê ons het lewe? Waarom wil die wêreld nie lewe by ons kom tap nie? Waarom wil die wêreld nie meer van jou en van my hê nie? As ons dan nou sê dat ons die lewe het. Maar jy sien die ding is, baie van ons proklameer. Ja, ek klink die volkie klinger nou, so vir jy nee. En sê, as lewe, jy weet, is lente. Die hele skepping. En as jy skepping, jy weet my huske, ek het my huske geruik. Waar het ons nou toe geruik? Ek kan nie meer onthou nie. En sy sien daar so blomme of iets. En het reen en was in die week. En sy sê, hoe weet hulle dat het lente is? Alhoewel ek weet het nog nie sê nie. Hoe weet hulle? Want hulle is ingeskakel by die klok wat God gemaak het. Maar ons, hoeveel te meer vir ons wat sê ons het die lewe moet ingeskakel wees. Want wanneer God sê, dis nou die tyd vir lewe, dat ons die skakelaar sal insit en begin die lewe. Maar weet julle wat? Ons is kerk, ons is gemeente, ons ek praat nou van kerk en ek praat van gemeente, het nie die lewe nie, want ons klaar net soveel saam met die wêreld oor die 93 cent se petrolverhoging. Ons klaar net so veel van die wêreld om te sê dat daar nie geneesing is nie, dat die hospitale swak is, maar ons moet begin anders te lewe. Ons moet begin anders te lyk. Ons moet begin anders te praat. Maar hoeveel te maal moet ons nog praat voordat dit in ons harte gaan gebeur? Weet julle wat, ek kyk 'n videoklip van 'n ou en ek sal dit nog dalk eendag wys. En dit praat oor kerk. En hy sê toe Jesus in die wêreld ingekom het. En hy sien die kerk, die Fariseërs en die Mediene tempel, wie pragtig. Ek was gister by 'n koue wat ek vir Kevin gedoen het. Daar's in die kamp waar in Sepen Evangelistic Congregational something sweet. En ek stap by 'n pragtige kerk. Is 'n mooi kerk. Moenie fout maak nie. Hierdie mooi klip kerk. Maar soos wat ek op instap, te sien ek al hierdie goedes wat hulle doen. Daar's sekere stappe van sekere volgorde, sekere papiertjies van sekere goed wat gedoen moet word. En ek besef toe dat ons maar net so soos die Fariseërs is. En ons dink dit is lewe. As ons hierdie rituele doen, as ons hierdie dinge volg presies soos wat ons, dan gaan ons God ervaar. Die Fariseërs het gedink hulle het dit. Die Sadduseërs het gedink hulle het dit. En wat kom sê Jesus? Hy sê eintlik hoe julle nou kerk hou, eintlik hoe julle nou maak is maar net 'n valse struktuur waarin julle vashou. Daar is nie lewe van God daar nie. Want so wat julle die wette gemaak het, soos wat julle die strukture gemaak het, het julle God uitgeskuif. En ons het presies dieselfde gedoen. Moenie dink omdat ons die naam dra van lewe dat daar lewe is nie. Want lewe is nie in die naam en dit wat ons doen nie. Maar lewe moet in ons harte wees. En dis wat Jesus vir die mense sê. Omdat julle hierdie dinge doen, maar julle hart is nie in die ding nie, is ek nie daar nie. En ek vanmôre wil ek vir jou sê, God sê, nuwe lewe wil hy uitstort in hierdie gemeente. Nuwe lewe wil hy uitstort in jou hart. Maar jy moet jou hart regkry. Jy moet jou hart voorberei. Jy moet jou hart oopmaak sodat God sy lewe vanmôre in jou lewe kan instort en in jou hart kan stort, sodat daar iets groot kan uitkom, sodat daar iets kan groei. Sodat mense aangetrek kan word deur wat in jou lewe is. Maar ons skakel ons lewe in ons besigheid. Ons skakel ons lewe in ons werk. Ons skakel ons lewe in ons kerk. Ons skakel ons lewe in ons huis waar ons bly. Ons skakel ons lewe by die manier hoe ek optree, ek skakel my lewe in by wat ek bereik het
akademies of prestasies skakel ek my lewe in. En ek dink ons het lewe, maar ek gaan vir jou sê, ons soos wat ons lewe in hierdie goed inskakel, is dit maar tydelik vanaat, wat daai splinte nuwe kar wat jy gekoop het. 2012 volgende jaar is hy oud. En dan moet ek weer 'n nuwe kar kry, want ek moet weer daar so my lewe, want ek moet mos in wysheid lewe. En daardie soort van geluk is tydelik vanaat. Ek sê nie jy mag 'n kar hê, as jy 'n kar het en jy het ekstra, jy kan van my ook een koop, maar die lewe is nie daarin nie. En Jesus kom in die wêreld in. En hy doen al die mooi goed in vir mense, hy maak hulle gesond, hy leer hulle. Hy vermeerder 'n boot. En dan kom mense wat saam met hom volg en hierdie mense volg saam met hom. En hulle sien hierdie goed. Maar weet julle, soos wat hulle saam met hulle omloop, besef hulle nie werklik waar met wie en wat hulle te doen het nie. En weet julle wat, selfs op 'n sekere kol, kom daar so, nadat Jesus sekere goed gedoen het en wonderwerke gedoen het, vra hy vir die mense, wie sê julle is ek? Wie sê julle is ek? En hy hoor toe, hulle sê, party sê jy is die profeet, ander sê jy is Elia, ander sê jy is die Messias, maar wat sê julle, wie is ek? Vraai vir sy disciples, en Petrus antwoord, en hy sê, ek is Christus, en nou so kom hy so na vore, en hulle dink toe, hulle verstaan nie, dat hy die Messias, die gestuurde een van God is, die een wat in die omstandighede, in die chaos, dat hy die een sal wees, wat die volk sal uitleid, dat hy die een sal wees, wat die volk sal verlos van die verdrukking, en hulle hou so bly, want hulle besef nou wie hy is. En Jesus besef toe, en hy sê vir hom, maar eintlik weet julle nie, in my eie taal nou hoor, wie ek is nie. Want kom ek sê vir julle wie ek is, dit wat julle dink ek is, is ek nie. Ek is die een wat moet gaan, om my lewe te gaan aflê, wat ons vandag hier gaan praat, en aan die kruis gaan hang, so dat julle verlos kan word. En dadelijk kom Petrus en hy sê, nee, dit kan ons nie so werk, Jesus. Besef jy wat sy aanhang jy het? Om hierdie Messias te wees, soos wat jy nou proklameer, en soos wat die massas jou volg, jy kan nie aan die kruis gaan nie. Dan gaan die mense nie jou volg nie. Dis een swakkeling. Om aan die kruis te gaan hang, nee. En wat sê Jesus vir? Moet nie soos een mens dink nie, maar begin het dit soos wat God wil hê. Wat die mense wil hê, dat daar Messias sal wees, wat hulle sal verlos tydelik van die Romeine af. Maar ek sê vir julle, die seun van die mens sal sterf en hy sal weer opstaan. En eers hierdie geheim wat Jesus daar vir hulle gegee het, kom na vore die dag toe hy opstaan, toe besef hulle, waar lewe le, en die opgestane Jesus Christus, dat toe hy opgestaan het, toe weet hulle, en hulle het lewe in hulle gekry, wat het hulle gemaakt, en hulle het uitgegaan, en hulle die evangelie gaan verkondig, want hulle het besef, dat daar lewe is, net op een plek, nie in een kar, of in een huis, of in een werk, en of in een status nie, maar in Jesus Christus wat opgestaan het, en daar is ook op Paulus kom en hy sê, daar die selde kracht, wat Jesus uit die dood het opgewek het, daar die kracht, daar die lewe, is dit wat in jou woon, en jy moet een deel maak van jou lewe. En dit is die geheim van lewe, mense, die geheim van lewe is nie om weet, die sielkundige sê, om alles te kom, om vandag te oorleef, is om vir jouself te fight, om op mense te trap, om na jouself te kyk, om alles te kom. Maar die christelike pad sê, dat ek myself sal verloor, dat ek dit sal wees. Maar die sielkundige sal sê, nie, maar dit
dit werk nie so nie. Dis raad vir mislukking. Maar die raad wat God vir jou gee, is altyd iets anders dit. Want die wysheid van God is nie die wysheid van die wêreld nie. En ek wil vandag vir jou sê, in die moderne lewe waar jy vandag sit, as jy wil lewe hê, as jy 'n nuwe begin wil hê, as jy eerlik volkom in hierdie lewe, moet jy jouself verloor. Moet jy niks wees sodat Christus alles in jou lewe sal wees. Weet jy wat beteken alles? Nie nou en dan, wanneer jy dink is nou nodig nie. Nie op sekere plekke nie. Maar alles, dat jy alles, maar alles, sal oorgee aan God. Tot selfs daai klein dingetjie, wat jy dink, nie so belangrik is nie. Alles. Dat jy dit oor gesag gee aan God. Markus 8 vers 35 sê, want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. As jy die raad volg van die sielkundige is, en jy vir jouself wil leef, of jouself op te staan, of jouself reg op te bou, of jouself status te bereik, of jouself wat ook al te doen. As jy op jouself gefokus is, sê die Bybel, sal jy jou lewe verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Dis tweeledig. Ons kom te sê, Here, ek verloor my. I surrender all. Toe ons hier liedjie sing, toe dink ek hier. I surrender all. Maar wanneer dit kom by die evangelie, het jy daar jouself verloor. Wanneer laas, het jy vir iemand na die Here toe gelei? Wanneer laas het jy aan iemand iets goeds vertel oor wat God in jou lewe gedoen het? Wanneer laas was jy opgewonde om te sê dat God lewe in jou geskep het? Maar as jy dit nie kan vanmôre sê nie, gaan ek iets baie gewaag sê, en ek sê dit op die kamera ook. En dit is, as jy nie vanmôre lewe kan deel met mense nie, het jy dit nie, al het jy die grootste naam van Christuskap wat oor jou geskryf het. As jy nie vanmôre deel om aan ander mense om te sê, ek het lewe nie, ek leef lewe nie, het jy dit nie. En jy gaan jou lewe verloor. Hoor jy hulle my vanmôre? Is tyd dat ons ophou kerk speel. Is tyd dat ons net ophou organisasie. Ek wil vanmôre vir jou sê, dat God verkondig een nieuwe tyd van lewe aan in hierdie gemeente, maar jy moet kom sê, dat ek waarlik waar lewe wil hê. Wonderlik waar, by God wil uitkom, dis tyd dat ons al kostas, lewe sal transformeer, soos nog nooit van tevore nie. As jy dit soek, en weet julle wat sê nagmaal? Nagmaal vanmôre sê, dat wanneer ek lewe het, ek dit sal deel. Dit is ook maar stikkies en broodjies is, verskillende kelkies is, want die lichaam van Christus was gebreek, so dat dit gedeel kan word, aan allemaal, aan die wereld, aan die hele lichaam van Christus, maar ons moet dit deel, maar weet julle wat het gebeur met die kerk van vandag, die kerk het een klap geword, waar alles net binnen in homself gehou word, maar God sê, julle moet uitgaan. As jy wil lewe hê, moet jy lewe gee. En hoe jy lewe gee is om dit te verloor. Wat gaan jy vanmôre doen? By die nagmaal. O God. Ek wil vir jou uitnooi.
Kom ons buig die hoofde. God sê, nuwe lewe gee ek vir hierdie gemeente. Hy het my een nag wakker gemaak om dit te sê. Jy begin 'n nuwe begin in hierdie gemeente. Maar wat gaan jy doen? Gaan jy jou lewe verloor verhoor vir God? En vir sy evangelie. En ek wil jou uitnooi vanmôre. As jy lewe soek vanmôre, ek wil vir jou gebed doen. En ek gaan jou uitnooi voordat ons die nagmaal neem. Dat Jesus sal staan. Dis nie ek wat dit vir jou gaan gee nie, dis God, maar ek kan dit vir jou gebed doen. Dis die Heilige Gees wat lewe sal kom opwek in jou. Wil jy nie kom staan en ek vir jou bid nie? En ek wil vir julle vra vanmôre. Julle is ernstig vanmôre want julle staan hier vanmôre. En ek wil jy vanmôre steek op jou hand. Steek op jou hand. En dan bid jy hier gebed agter my aan. Jesus, vandag kom ek na u toe. En ek lê my lewe af. Ek verloor dit sodat ek lewe in Jesus Christus sal kry. Want dit gaan nie meer oor my nie, maar oor Jesus Christus. En ek bid vanmôre dat die Heilige Gees daardie krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, nou my gees sal lewendig maak, want die woord beloof dit in Jesus Christus naam. Amen. Ek het die liefde.